Baie dankie dat ons kan saam kuier. Ek waardeer hierdie wonderlike geleentheid en dit is my baie aangenaam om myself ook te kan verdiep saam met julle in die woord van die Here en altyd weer nuwe nuanceringe en inligting te kan naspeur, nalees. Dit verryk mense lewe oneindig. En veral wanneer mense ietsie begin verstaan van die konteks, die omgewing, die nabye oosterse omgewing, die Bybelse konteks waarbinne bepaalde gedeeltes afspeel, dan help het een mens om beter begrip te kry vir wat daar aan die gebeur is. Ek vertrou dit gaan met jou baie goed, ons is in een onrustige fase, en op die stadium het ek gevoel, die onrustigheid is bezig om te kwyn, en dit was asof een mens weer by vernieuwing moed geskep het, daarmee bedoel ek nie dat een mens moedeloos is nie, ek dink jy verstaan wat ek sê, en skielik met alle aanduidinge dat oor wat COVID-19 betref, ons eintlik nou maar eers op pad is na daardie sogenaamde spike, daardie hoogbloei van hierdie virus onder en in en deur mense, is daar een nieuwe ontsteltenis in ons eie harte, want jy weet eintlik nie hoe jy dit het nie. Ek dink julle ervaar het saam met my dat een mens intens afhankelijk is van die Here en dat een mens aan hom vashou. En dat ons troos in lewe en in sterwe dit is, namelijk dat ons aan Christus Jesus behoort. Dat ons name geskryf is in die boek van die lewe en van die lam, en dat ons veilig is by hom. Dit beteken nie dat een mens nie verantwoordelikheid aanvaar vir jou eie gezondheid nie. Dit is buitengewoon belangrik, dat een mens alles sal doen wat jy moontlik kan doen om jouself en ander te beveilig. Dat die reëls en regulasies wat afgekondig word nie altyd vir mens sin maak nie, dit is so. Maar nou ja, tussen dit alles deur moet jy maar persoonlik onderskei waar jy jouself vind en wat jy vir jouself toelaat. Hoofsaak is dat 'n mens verantwoordelikheid aanvaar. Ek is bekommerd wanneer 'n mens rondstap. Ek weet as gemeenskappe, selfs in Kreeusdorp en buite Kreeusdorp, wat dink dat hierdie hele saak van COVID-19 sommer maar net 'n bangmaak storie is. In ons eie omgewing is ons bewus van mense wat COVID onderlede het, ons is ook bewus van mense wat gesterf het. En dus dit is nie meer ver en verwyderd nie, maar dit is deel van 'n ouse verwysingsraamwerk. Miskien wil die Here ons ook net opnuut weer bewus maak van die kortstondigheid van dit alles, van ons totale afhanklikheid. Beheer is nie eers meer 'n woord wat jy kan gebruik nie. Ons het oor niks beheer nie. Ons weet nie hoe 'n dag gaan uitspeel nie. Ons weet nie hoe hierdie week om gaan uitspeel nie. Ons weet trouwens nie hoe die volgende maande gaan uitspeel nie. Maar die Here is op die troon. Hy is nie verleen nie. Hy wonder nie. Hy sluimer en slaap nie, Psalm 121. Hy is wakker oor sy beloftes. Elke belofte is ja en amen in Christus Jesus. Hy is in staat om meer te doen as wat ons bid of dink. En wanneer ons dan, soos wat julle dit ook sekerlik doen, gebid het, en jou gesin, jou kinders, jou kleinkinders, jou gemeenskap, jou gemeente, jou geloofsomgewing, geloofsgemeenskap, alles wat daarmee samenhang, jou sosiale kring, werk, omgewing, dit by die Here se voete kom neersit het, dan het jy weer moed en krag en hoop, en gaan jy weer deur die dag, en vanaand loof jy die Here vir sy beskerming, en môre dan doen jy dit maar weer 'n keer, want op daardie manier bly mens geanker aan die een wat alles nou ja in sy wonderlike Vader aanhou. 'N Mens is baie verleë met woordeskat, weet nie eintlik meer altyd hoe om te gesels nie, maar ek dink dis goed dat die Here ons bring by 'n plek waar ons nie so seker is oor alles nie, maar dat ons kom en sê, Here, ek verstaan eintlik maar bitter min. Nietemin, ons het die woord van die Here, en ons het die Heilige Gees as die een wat vir ons lei in waarheid. En wanneer ons die woord lees, en ons het in afhanklikheid lees, dan is die Heilige Gees aan die werk om daardie woord aan ons te openbaar. En ongeag van hoeveel keer 'n mens 'n bepaalde gedeelte gelees het, soos wat vanoggend weer die geval gaan wees in ons lees van die Markus Evangelie, hierdie bepaalde perikoop en teks, is dit so dat hy altyd weer nuut bemoedig, aangespreek, opgeroep, toegerus, ensovoorts, ensovoorts word, want dit is hoe die dinamiese gees van die Here werk. So, sonder verdere omhaal van woorde, kom ons lees saam met mekaar ons teks. En dit kom uit Markus, hoofstuk 7, en interessant dat net in Matteus daar 'n
een gedeelte is wat diezelfde inhoud dek. Ons vindt het niet bij Lucas niet, ons vindt het ook niet bij Johannes niet. Nou ja, onthou, ons het ons gesê dat Markus is die basistekst en vir hulle eie redes het die ander evangeliste besluit, dit was nie deel van die narratief van die beklemtoning wat hulle wou bring nie. Maar Matteus het wel gevoel dat hy by Markus wil aansluit. Die fariseers en sommige skrifgeleerdes wat van Jerusalem afgekom het, kom toe by Jesus. Nou ja, ek het die woord van die Here oop, maar ek het ook die tekst vir myself afgedruk, omdat ek ook daarby notas gemaakt het. So kan ek dan nou by my notas uitkom, maar die Bijbel is maar precies dit wat ek hier het. As die mens nou hier gaan lees, die fariseers en sommige skrifgeleerdes het van Jerusalem afgekom, dan is die hele gedachte vir my sommer van die begin af, ervaar jy iets van die verdachtheid, wat is, die saak is effens verdag. Dis trouwens die tweede geleentheid dat die afvaardiging van Jerusalem afkom, om vir Jesus waar hy hoofsakelijk op hierdie stadium bezig is in Galilea, en ook in buiten die Galilea omgeving, soos wat ons in die volgende gedeelte in hoofstuk 8 gaan lees, wanneer hy met die Syro-Fenisiese vrou te doen het. Dis mos waar Jesus op hierdie stadium in die besonder bezig is, namelijk die Noord, noem het maar die Noordrijk in, rondom Galilea. Dis die tweede keer, ons vind het ook in hoofstuk 3 van Markus, dat fariseers en skrifgeleerdes van Jerusalem afkom na Jesus toe. Nou, ons weet, hulle kom met die agenda. En ons weet dat hulle nie honger en dors na die gerechtigheid nie. Ons weet dat hulle na 'n verskoning soek om Jesus uit te lever. 'N verskoning soek om sy bediening ongeloofwaardig te maak, om hom as iemand wat nie integriteit het nie, om hom so aan die mense en aan die volk voort te hou, om sy geloofwaardigheid te ondergrawe, en dis hoekom hulle nou daar is. So hulle het, jy weet mos, as jy wil fout vind, dan kry jy fout. Dit is mos nou so waar, nee. En partykeer het ons ook so ou foutvinderigheid, so ingesteldheid by ons, as hy ou toch net dit kan afskud. Want as jy met 'n ingesteldheid is van ek wil kyk wat is verkeerd, kan ek jou beloof, jy gaan iets kry wat verkeerd is. Want niks in die wereld is volmaak in elk geval nie. En jy is ook nie volmaak nie. En dalk is jy iemand wat so 'n foutvinderige ingesteldheid het, wat altyd rondloop om te kritiseer. En ek sê nie dat geloofwaardige kritiek nie 'n plek het nie. Maar daar is ook 'n manier waarop hy dit lewer, nee. Hou kom nie vanuit die posiesie van morele hoë grond, van ek weet beter as jy, en ek het die antwoorde nie. Mense wat so ou foutvinderigheid is, dikwels mense wat self niks betekenisvol doen nie. As jy sê, maar vertel my net, waar is jy besig om 'n verskil te maak? Dan kan nie, maar hulle het die antwoorde vir ander mense. En kom ons fokus nou maar liever op die tekst, en dis nou die geval hier met die fariseers en die skrifgeleerdes. En ons het ons nou al meer as een keer gehoor, dat wanneer hulle praat, luister die volk van die Here nie, want hulle het hulle gesag, het hulle verloor, hulle het gewaande gesag, en hulle broer eindelijk hulle gesag en hulle posisie by die volk herwin, en hulle self as beter bewys en aanbeveel, as hulle net vir Jesus kan afbreek, dan kan hulle daarom so bykie beeld bou. Ach, hoe siek is het nie. As ek net iemand anders kan afbreek, kan ek bykie beeld bou. is dan tragies, nee. So hulle het gesien, partij van sy disciples eet hulle kos met onrein hande. Dit is met hande wat nie gewas is nie. Die fariseers en tevens die jode oor die algemeen, eet immers nie as hulle nie eers hulle hande behoorlik gewas het nie. So hou hulle aan die oorgelewerde gebruik van die voorgeslagte. En wanneer hulle van die dorp afkom, eet hulle nie as hulle nie eers hande gewas het nie. Daar is ook nog baie ander oorgelewerde gebruike waaraan hulle hou, soos om koppies, bekers, bakke en stoele te was. En daarom die vraag van die fariseers en die skrifgeleerdes, waarom handel die disciples nie volgens die oorgelewerde gebruik van die voorgeslagte nie en eet hulle met onrein hande? Nou wil ek 'n paar dinge net sê, die Matteus tekst het min of meer dieselfde beklemtoning, en
Hulle verwys nou nie hier, die Matteus tekst geef ons extra inlichting en vertel vir ons dat as mense nou van die dorp afkom, dan sal hulle nou een hele klomp ander reinigingsrituele in plek hê om te verseker dat hulle nie onrein is voor God en voor ander mense nie. Maar hulle noem in die Matteus tekst net die feit dat die disciples sogenaamd met onrein hande eet. Nou, daar was bepaalde voorskrifte wat gehoorsaam is. Ons vind hier die voorskrifte, onder andere in Leviticus, waarin vooral die tempelpersoneel, die priesters aangesê word, dat wanneer hulle een offer bring, wanneer hulle voor God verskyn, wanneer hulle, en dit moest nou dikwels namens die volk die offers gebring, dan was daar sekere rituele wat in plek moest wees, voordat die offer gebring kon word. So was daar een waskom, en daar was een manier waarop die hande en die voete gewas is, ook die voete. En dan was hulle ritueel reinig, ceremonieel rein gewees, sodat hulle aan daardie bepaalde handeling kan deel hê. En dit was terecht een oud-testamentiese voorskrif gewees, waarin hulle self moes hou. Maar, en ook wat die was van hande betref, was mense wat rondom die tempeldienst gedoen het, en het hang nou saam met wat ek nou net gesê het, moes hulle. Maar die fariseers wou graag hierdie voorskrifte uitbrei na die hele Joodse bevolking. En later was dit inderdaad ook so, dat het geïntegreerd geraak het in die manier waarop Jode oor die algemeen hulle self gedraai het. Alhoewel dit aanvankelijk in die besonder van toepassing was op die personeel wat rondom die tempel diens gedoen het. Nou, hierdie was van die hande is een bepaalde methodiek, een bepaalde manier van hande was, en dit het nie gegaan oor om nie met vuile hande te eet nie. Ek bedoel, dit is nie die saak nie. Met ander woorde, dit het nie gegaan oor hygiëne nie. En ek denk ook nie dat die disciples met hande wat vuil was, aan tafel gesit het nie, want wie sou eet in elk geval? Dis mos 'n basiese ingesteldheid. Maar hulle het nie deur die rituele gegaan wat daaraan verbind was en wat deel daarvan geword het nie. En die inhoud daarvan, die manier waarop die disciples met die hande was omgegaan het, het nie hierdie ceremoniële, hierdie ritualistische, hierdie externe, hierdie vertonerigheid as inhoud gehad nie. Want die disciples het op hierdie stadium al verstaan. Maar hierdie handelinge kan jou nie aan die binnenkant reinig nie. Jy kan aan die buitenkant skoon wees. Jy kan deur al die rituele in die wêreld gaan, as wat jy wil. Maar as daar binnenkant nie iets gebeur het nie, dan was dit alles sinneloos. En dis mos hoe dit in Israel ontwikkel het. Gaandeweg het die godsdienst, en hiervan is nou maar een voorbeeld, het die mense al hoe meer ritualistiese handelinge, ceremoniële handelinge ingevoer, maar hoe meer hulle daarop geconcentreer het en dit oor die ritueel gegaan het, het die focus van die een wat die ritueel voorgeskryf het en die bedoeling daarmee het dit verlore gegaan en het dit met ander woorde sy waarde het dit verloor. So daar was baie sulke voorskrifte en daarom die Markus teks, vooral rondom die markplein en in jou dagelikse omgang, sou jy een deel gehad het aan allerhande dinge wat gebeur het. COVID gee nogal vir ou bietjie van begrip, nee? Hierdie hele sanitize gedachte, maar jy kan sanitize, maar sanitize van die hart is iets heeltemal anders. En so as jy vat Suid-Afrika met sy baie uitdagings, en hoe dat te midde van externe handelinge, en is miskien een goeie vergelyking, van maskers dra en sosiale afstand handhaaf, en hierdie sanitisteerders gebruik om jou hande te reinig en oppervlaktes te reinig, het dit nie tot gevolg gehad dat korrupsie, byvoorbeeld, die wanbesteding van fondse wat geoorwerk was vir honger mense, die verspreiding van voedsel met sy skoon hande en met sy mondstuk, vat hy die goed wat vir arme mense bedoel is, en pak hy dit in sy eie yskas, en in die van sy vriende, of word te midde van dit alles, word vrouwe, die focus wat in die afgelope tyd gekom het, vrouwe en kinders gebrutaliseer,
En nou het ons staatspresident gesê, maar luister, een mens kan die Suid-Afrikaanse gemeenskap kan jy nie vertrou met alcohol nie. Dis baie, baie duidelik. En daarmee wil ek nie een gesprek uitlok of een mening waag oor of dit die regte manier is al dan nie. Ek dink nie jy kan mense met wette en regulasies aan die binnenkant verander nie, want dis een ding van die aard. Maar Suid-Afrika is een typische gemeenskap wat nie verantwoordelike keuses kan uitoefen nie, en ek vir algemeen verskriklik. Maar ek dink dit demonstreer iets van wat hier in die tekst aan die gang is. Met jou masker op, en met jou skoon hande, en met die oppervlaktes wat gereinig is, en met sociale afstand, is jou hart nog net so korrup. Ritueel mag jy dink dat jy rein is. Ceremonieel het jy deur alle handelinge gegaan, maar die binnenkant het niks verander nie. En is interessant nie dat hierdie tekst ons toe kom, vir al die tyd waar ons met COVID-19, met die coronavirus te doen het. En het demonstreer iets daarvan, en ek praat nou maar soms so, nee, oor mense wat doodgewoon net verhard is, maar buitegoeders, externe handelinge, kan jou nie aan die binnenkant verander nie. Daarvoor is daar een werk van die gees nodig. Daarvoor het jy nodig om by die plek te kom waar jy jou eie desperate afhankelijkheid en jou totale verlorenheid voor God te besef en uit te roep en te sê, Here, wees my genadig. Ek probeer so baie extern en ek het in die verlede soveel externe handelinge gevolg en gedink dit gaan my nader aan u bring. Maar nou kom Nicodemus in die nag en hy sê, Here, ek is deel van hierdie gemeenskap en ek ken die skrif en ek is, en ensovoorts, ensovoorts. Maar Here, die binnenkant is het stikkend en is Paulus op pad na Damascus en hy het 'n ywer vir God. Maar dit lê alles aan die extern. Daarom kom die Here en hy sê in Esegiël, ek sal julle 'n nuwe hart gee. En een nieuwe gees. Ek sal julle aan die binnenkant sanitize. Ek sal julle aan die binnenkant reinig. Ek sal my wette, my gebooie, my wil vir julle levens aan die binnenkant op die oppervlakte van een veranderde hart skrywe. Dan sal jy verstaan waar dit gaan. En dit is wat hier gebeur. En hierdie koppies en bekers en stoele en bakke, ek bedoel, as jy in die Levitikus gaan lees, die detail wat daar gegee word, dan moet ek ook sê, dat deel daarvan het ook daarom te doen gehad met Israël, wat hulle is pas slawe. Hierdie ouens kom nou net so van struktuur. Baie daarvan het ook doodgewone gesondheid in gedagte. Maar gaandeweg het dit eintlik rituele geword wat mense eintlik weghou het van God, omdat, soos ek reeds gesê het, geëxternaliseer is. En dan kom die Here en hy haal Jesus en hy haal Jesaja aan. Jesaja, het ek het nou nie, Jesaja 29, as ek die regte tekst hier het. En dan sê hy, Jesaja die regte ding gesê, sê die Here vir hierdie disciples, of dan nou liever hierdie fariseers en sadiseers skrifgeleerdes. Hy sê, die profeet Jesaja het julle mooi opgesom, julle is skynheiliges. En in Matteus staan daar, waar veronagsaam julle die gebod van God terwille van oorgelewe gebruike en dies meer, en dan iemand sê die Here, julle is huigelaars, nee, hy sê, maar julle is huigelaars, vers 7, huigelaars, wat die tekst in Markus sê, skynheiliges, hierdie volk eer my met hulle mond, maar hulle hart is ver van my af. Natuurlik kom die tekst naby aan elkeen van ons, nee, en moet ons onself altyd weer en weer voor die Here, en niemand van ons het gearriveer nie, ons is allemaal op pad, ons is allemaal we are in wording, nee, wat is die mooie term wat ek probeer gebruik, nee, we are in proces, ons is nie afgehandel nie, in beginsel is ons regverdig verklaar, maar ons groei in daardie status, nee, maar ons weet daarom, en ek ken my hart, en God ken my hart, om ook aan te sluit by Job, waar oor ons die afgelope tyd so mooi gesels het, om die Wimpie gepraat het, nee, hierdie hart van my, Here, u ken my, die psalmdigter, dit was Here, maar u ken my, deur en deur, u weet, my hart begeer om u te dien en te ken, en achter die aan te loop, of is dit, hierdie volk eer my met hulle mond, o, jy, al die regte woorde, maar jy weet wanneer dit sê, is dit ijskoud hier aan die binnenkant,
Die woorde is warm, maar die hart is koud. Dit help niks nie. Dit help niks, staan daar. Dit help niks dat hulle my probeer dien deur leerstellingen van mense as geboeie van God voor te hou nie. En nou word hierdie hele gedagte word nou gekonkretiseer wanneer die Here nou 'n voorbeeld noem. Hy bring dit in so aan. Hy sê, kom luister 'n bietjie. Hy sê in vers hierso. Hy sê julle laat die gebod van God los en hou die aan die oorgelewerde gebruik van mense vas. Julle verstaan die kuns goed om die gebod van God op sy te skuiwe en julle oorgelewerde gebruike in stand te hou. Moses het gesê, eer jou vader en jou moeder. So Jesus kom dit nou demonstreer. En wie sy vader of moeder vloek, moet sekerlik doodgemaak word. Julle, dis al 'n tragiese situasie dat daar soveel papas en mamas is, nee, oumas en oupas, wat verwese gelos word. Nou, wanneer het as gevolg van COVID is dit nie so ontsettend tragies, dat mense vereensam, omdat hulle kinders nie by hulle kan uitkom nie. Dit is so hartseer, en so pynlik. En wanneer jy dink aan mense wat in hospitale opgeneem is, en hulle kinders kan nie by hulle wees om hulle te bemoedig en te versterk nie. Maar dit is noodgedwonge. Daaraan kan ons nou niks verander nie. Dit is gegewe die konteks waarbinne ons onsself bevind. Maar dat daar mamas en papas, ouwas en oupas is, wat deur hulle volwasse kinders gelos word, om te vereensam. Ouetehuise, plekke van versorging, wat er omstandighede ook al mag wees. En dan is het maande, selfs jare, sedert een kind met sy ouers kontak gemaak het. Nou, ouers is nie altyd reg nie. Ouers maak ook foute. Maar dit bly daarom ouers. Dit bly daarom 'n pa en ma wat jou groot gemaak het. Ek bedoel, jy het nie van self groot geword nie. Die kos het nie uit die dak uit geval nie. Die klere het mense nie pal by die huis afgelever nie. Iewers het iemand vir jou verantwoordelikheid aanvaar. Hoe kry jy dit reg? En ek vra nou maar sommer generies om jou pa en jou ma sommer net so te vergeet. En in die geval van die fariseërs en die skrifgeleerdes en die Joodse bevolking en mens moet maar op jou eie lewe gaan van toepas, was daar gebruik gewees wat genoem is korban. Nou, korban het so gewerk, namelijk dat jy sou kon sê, ek het 'n bepaalde iets, gedeelte, inkomste, geld, wat ook al, het ek geoormerk vir diens aan die Here. Dit is korban. Dit is vir God se gebruik. Nou, jy hoef het nie dadelijk beskikbaar te gestel het nie, jy hoef het ook nie dadelijk vir daai doel aan te gewend het nie. Maar dit is die Here sin. En niemand kan daaraan raak nie. Maar nou sê jy, en dis wat die teks sê, ek kan nie my ma en ek versorg nie my ma en my pa nie. Want ek sê, ek het gekorban. Ek het geld op sy gesit vir God. Nou is daar nie geld vir julle nie. En God sê die orde is heeltemal verkeerd omgewerk. Jy kan nie dit as 'n verskoning gebruik. Maar ek gee my tiende, my offergawe, as ek maar 'n voorbeeld kan noem. Maar my ouers is vereensaam nie. Wie nie sorg vir die huisgenote van die geloof nie, is slegter as die ongelowiges, sê die Bybel. En ook by God staan daar eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word. En wie sy ouer te nakom en hier staan vloek en is eintlik niks anders as dit nie. Want eintlik is die motivering daarachter, is nie eerlik nie. Jy sê dis gekorban, maar eintlik gebruik dit jy dit vir jouself. Want dit is nie gegee vir die saak. Dis geoormerk kamstig, maar dit word nou as 'n verskoning gebruik waarom jy nie kan doen wat van jou verwag word as kind, naamlik om jou ouers te versorg nie. En jou ouers kry swaar en hulle sê, ach, en hoe dikwels het dit mense nie al gevind nie, dat ouers swaar kry. Dan sê, het jy nie 'n sin in 'n dogter nie? Ja, hulle bly net hier in Roodepoort. Hulle bly net hier in Western Area, maar ons is afhanklik van die gemeente, en daarmee sê ek nie dat die gemeente nie, en ek praat nie van ons gemeente nie, ek praat in die algemeen, dat die gemeente nie 'n voorreg en 'n verantwoordelikheid het om sy lidmate te versorg nie. Wat 'n voorreg en betrokke te kan wees by mense. Maar dan vra jy vir daai mense, het julle nie kinders nie? Ja, hulle bly hier in Western Area. Ja, hulle bly hier so in Roodepoort. En dan wonder jy by jouself, hoe is het hoegenaamd moontlik, dat jy ouers so kan afskeep? En ek verstaan daas omstandighede,
en die studeer en die smeer. En ek kan nie alles hier natuurlijk eerst op die tafel bring nie, maar jullie verstaan saam met my, jullie ouwens, ek is 'n ouwer, en my ouwers is nie meer daar nie. Maar wat ek weet is, dat ek hulle geëer het, en hulle uitspreeklik lief gehad het, al was hulle nie volmaak nie. Maar as ek daarom vandag kan erkenning gee aan ons kinders, en die wijze waarop hulle omsien na ons as pa en ma en oma en opa, dan is dit, en die seën van die Here is duidelik in ons kinders se lewens. En ek weet hulle doen dit nie, sodat hulle die seën van die Here kan ontvang nie. But you can never outgive God. You can never outgive God. Eer jou vader en jou moeder en jou dae sal verleng word. Kwalitatief, inhoudelik, terme van lewensvreugde, vervulling en dis meer. God is nie 'n mens dat hy sou jok nie. 'N kind wat na sy ouer omsien en sy ouer nie vergeet nie, kan reken op die seën van die Here. Die teenoorgestelde is eveneens waar. Die Ou Testament was baie duidelik en beslis oor wat gebeur met 'n seun wat sy ouer vloek en sy ouer te nakom. Ons leef nie meer in 'n Ou Testamentiese tydvak nie, maar God het nie verander nie. 'N kind, indien dit hoegenaamd moontlik is, het 'n verantwoordelikheid teenoor sy ouer. En hier kom hierdie ouens en hulle wil Jesus met allerhande eksterne handelinge wil hulle regverdig waarom hulle aan 'n primêre gebod van God ongehoorsaam is. En ons mag in 'n Nuwe Testamentiese tydvak leef, maar die 10 gebooie het nie verander nie. Dit het nie verander nie. Dit kom nou net vanuit 'n hart wat vernuwe en verander is. Moses het gesê eer jou vader en jou moeder. En wie sy vader en moeder vloek, moet sekerlik doodgemaak word, maar ek sê vir julle, en enige gawe wat julle van my sou kon kry, is korban. Met ander woorde, ek het dit aan God beloof, ek kan nie my verantwoordelikheid, nee. Los jou offer by die altaar, gaan maak reg met jou ma en jou pa. En so laat hulle hom toe, om hoegenaamd niks vir sy pa of ma te doen nie. En so ontneem julle die woord van God sy gesag, deur julle oorgeleverde gebruike, wat julle op julle beurt weer oorgelever het. Daar is ook nog baie sulke ander dinge wat julle doen. Ook hier in Matteus teks, so ontneem julle die woord van God van sy gesag, terwille van julle oorgeleverde gebruike. Ek wil miskien net volgende week nog een keer daarby aansluit, en na die res van die teks. Huigelaars, Jesaja het julle mooi opgesom toe hy gesê het, hierdie volk, eer my met hulle mond, maar hulle hart is ver van my af. Dit help niks dat hulle my probeer dien deur die leerstellings van mense as gebooie van God voor te hou nie. Volgend skakel iemand my en ek het groot waardering en die motivering is heeltemal anders. Maar die persoon sê ek is al 80 jaar oud. Die Here praat met my oor 'n ding vir 30 jaar. Ek moet nou gehoorsaam wees. En ek moet help om die ding te struktureer en die sfeer is van. In 'n mooi ding, 'n mooi ding. Hy sê, elke keer wanneer ek kniel by my bed om te bid, dan is dit die eerste ding wat by my opkom. Daai belofte is nog nie verwerklik nie. En ek het eintlik gesê, jy kan nie sterf voordat jy nie gedoen het wat God jou geroep het om te doen nie. Hier is 'n swaar woord dalk vandag vir kinders. Vir mense wie se ouers nog lewe. En mag die Here vind dat ons nie, en as baie ouers in die samelewing, ouer mense, wat hulp nodig het as jy hoegenaamd in staat is om te help. Hoe lang praat die Here al? Nee? Of is dit ook die oorgeleverde gebruike, en is dit ook korban? Nee wat, maar ek kan nie, want nee, die Here sê, moet nie my woord van sy gesag ontneem nie. Doen wat ek van jou vraag. En dan sal ek ook vir jou genoeg gee, sodat jy jou verantwoordelikheid teenoor die huis van die Here kan nakom. Sjoe, mag die Here vir jou seën, julle ouens, die woord is nie altyd maklik nie. Hy sit hier lekker in ou se klere nie, nê? Hoor gou, ek lees net in slot Eksodus 20. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Deuteronomium 5 vers 16. Eer jou vader en jou moeder soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee.
as jy maar net luister na die Here jou God en gehoorsaam is aan al hierdie gebooie wat ek jou vandag gee en daarvolgens lewe, sal daar nie arme onder jou wees nie, want die Here sal jou baie voorspoedig maak in die land wat hy vir jou gee om as jou eie te besit. En so gaan die gedeelte voort. Mag die Here vir ons die genade gee om gehoorsaam te wees aan sy woord. Mag jy 'n wonderlike week hê en mag jy geseend wees ook met kinders wat hulle verantwoordelikheid teenoor jou nakom. Mag jy geseend wees met ouers wat wat met dankbaarheid lewe teenoor die Here vir sy guns en sy goedheid en wat ruimte maak vir jou as kind en nie altyd foutvinderig is nie. Ek het gepraat van foutvinderigheid aan die begin. Want ouers kan ook so wees, né? Nee? Kom ons vee ook maar voor ons eie deur. Altyd beter weet. Nee, nee. Los jou kind om sy eie bed te maak. Dis sy voorreg en sy verantwoordelikheid. Maar skep vir hom 'n tuiste, 'n adres waar hy altyd weer en hulle altyd weer kan tuiskom en kan sê, ek kuier vandag by my pa, by my ma, waar ek nie hoef te presteer of hoef voor te gee nie. Die Here seën jou.